Goedenavond, mijn naam is apostel Ruben Olifant van His People Family Church Beaufort West. Dit is voor mij een voorrecht om weer eens vanavond samen met u te kan wees op hierdie program. Mag die Heere u rijkelijk zien en mag u gezien worden door die woord van die Heere en mag uw leven radicaal veranderd worden, prijs die Heere. Ek het een kort gedachte wat ik graag wil met u deel uit die boeken van Ezekiel 3. Ezekiel 3, prijs die Heere, Ezekiel 3. Ons gaan lees van vers 12. Toe die gees my opgeneem en het achter my die geluid van een groot gedreun gehoor, wat sê geloof, sê die heerlijkheid van die Heere uit sy woonplek. En ek het gehoor dat die geluid van die wesens, sy vlerke wat die een aan die ander kant verbind was, en die geluid van die wiele gelijktijdig daarmee in een geluid van een groot gedreun. Toe die gees my opgehef en my weggeneem, en ek het gegaan, verbitterd in my grimmigheid van my gees, maar die hand van die Heere was sterk op my. Prys die Heere. Geliefdes, ek wil vanmorgen vir u verseker, dat die hand van die Heere is sterk op u lewe. Prys die Heere. Halleluja. Die Bybel sê, hier gebeur iets met Ezekiel in sy opleidingstydperk. Bybel praat van die tyd waar hy nog, laat ek sê, in die gees in een babiekie is, prys die Heere. En die Heere, hy besoek hom met sy krag en met sy heerlijkheid. En die Heere het al reeds in die ander hoofstuk as hy oppergaan, dan hoor hy die Heere praat met hom. Hy sê, ek stuur jou na een wederstrewige volk. Een volk wat hardnekkig is. En hy, wat vir my so mooi is van die skrif, hy sê, ek stuur jou na een volk wat sy hart verhard is, prys die Heere. En die Bybel sê, die Heere sê ook vir hom, die Heere stuur hom na een volk wat hard is, maar wat, en terwyl die Heere ook in die gedeelte met hom praat, die mooiste is waar die Heere met hom praat, hy sê, en wat sy hoof so hard maak, soos die van een diamant, sterker as een rots, prys die Heere. Met ander woorde, die Heere gee hom 'n klomp beloftes, en die Heere gee hom 'n paar dinge wat hy moet weet, dat die Heere is met hom, prys die Heere. Maar laat my toe om net u te praat, en daar gebeur toe iets wonderlik, want die Heere wil hom na 'n sekere nasie toe vat, maar in orde om hom te vat, moet die Heere hom eers, prys die Heere, op 'n plek vat, waar hy weet met wie hy te doen is, prys die Heere. Die Heere, die Bybel sê, en toe die gees van die Heere, halleluja, hom opgehef, met ander woorde, die Heere het hom opgehef, die Heere het hom opgetel, van waar hy heidiglik was, prys die Heere, verskoon my, die Heere, tel hom op, prys die Heere, en terwyl die Heere hom optel, prys die Heere, het die Heere hom weggeneem van waar hy was, prys die Heere, en die terwyl die Heere hom wegneem, prys die Heere, het hy, sê die skrif, was hy verbitter in sy hart, hy was nog in sy hart, en in sy gees, maar die hand van die Heere was sterk op my, prys die Heere. Ek wil vanmorgen vir u sê, dis een verskil tussen wanneer mense weet, dat die hand van die Heere is op hulle lewe, prys die Heere. Dis een verskil tussen een man en een vrou, wat wie die hand van die Heere op jou lewe rus, prys die Heere. U moet verstaan, so'n mens, prys die Heere, hoef nie te bekleef en hoef hom nie sy krag te openbaar nie, want die Bybel praat van, hy sal self vir jou stry, hy sal self sy hand openbaar aan ek en u, prys die Heere. U moet verstaan dat die naam van die Ezekiel beteken dat deur God versterk. Met ander woorde, hy is nie net versterk nie, maar deur mense of 'n koning nie, maar hy is versterk deur God. Is amper soos Moses, toe Moses met God in aanraking kom die eerste keer, sê die Heere vir hom, trek uit jou skoene, Moses, want die grond waar jy op staan is heilige grond, prys die Heere. Met ander woorde, wanneer die Heere jou wil gebruik, wys jou eers wie ek is, prys die Heere. As die Heere wil jou na plekke toe vat en hy wil jou stuur, wys hy eers sy grootheid en sy almag aan jou vra vir David, prys die Heere, terwyl sy broers hom in ag en sy pa nie weet wat hy moet ervaar agter die skape nie, het God hom besoek met sy groot hand, het God hom besoek met sy massiteit, het God hom gesoek met sy heerlikheid, het God hom besoek met sy teenwoordigheid, en terwyl hy, prys die Heere, na sy toestand van sy broers moet gaan kyk, prys die Heere, en hulle toe die vyand moet in die oë staar, namelijk Goliath,
herinner hy sy broers en hy sê ek ken 'n God. Prys die Here. Ek wil vanmôre vir u sê dat die hand van die Here is geweldig op hom of haar wat hy persoonlik geroep het. Prys die Here. Koning Dawid, prys die Here, het dit een keer herken en terwyl hy kom by Saul, terwyl hy dit in sy mag het om Saul se lewe te vat, kom dit by hom op dat raak my gesaldes nie aan nie. Prys die Here. Ek wil vanmôre vir u sê, prys die, dit gaan nie hier oor 'n man van God of 'n profeet of 'n apostel nie, maar dit gaan oor die geroepenis, die uitverkorenes, die heilige priesterdoms, hulle wat afgesonder is, hulle wat by die naam geroep is. Ek wil vir u vanmôre sê dat die hand van die Here rus op u lewe. Prys die Here. Hoe weet 'n mens wanneer die hand van die Here op jou lewe rus? Prys die Here. As wanneer jy moet verstaan dat jou stryd te word nie, prys die Here, met jou hande geoorwin nie. Word jy deur jou eie kragte geoorwin nie. Word jy met jou eie gekennis geoorwin nie. Daarom kan baie gelowiges nie, hulle kan nie die een by die ander een sit. Hoe het ek hier deur gekom nie? Hoe het ek die oplossing gekry nie? Hoe het ek die probleem se oorwin nie? Want die Here het self sy hand geopenbaar. Prys die Here. Ek wil vanmôre vir u sê, halleluja, Esegiel, prys die Here, ons weet wie die man van God is. Halleluja, Esegiel, prys die Here, en ons weet hoe grootte dade hy al vir God beteken het, prys die Here. En hy was waarlik geroep in 'n oomblik en in 'n tyd soos hierdie. Ek wil vanmôre vir u sê, die hand van die Here, halleluja, gaan geweldig op u huis rus. Die hand van die Here gaan geweldig op u besigheid en op u kerk rus, prys die Here, op u lewe rus. U moet net gehoorsaam wees aan die stem van die Here. Die Bybel sê hy was in sy opleidingsstadium. Prys die Here. U sê ook miskien hoe kan die Here in my opleidingsstadium sy hand openbaar? Hy is daar, my vriend. Hy is daar in die opleidingsstadium. Openbaar hy sy grootheid en sy hand aan ek en u, prys die Here. Jy moet verstaan dat Esegiel, prys die Here, toe die Here hom roep, halleluja, het die Here hom gevat. En die Here het hom van sy omstandighede af opgelig en het hom na die toekoms toe gevat. Prys die Here, ek wil vir u sê, vir hierdie volgende seisoen van jou lewe, gaan die Here net 'n glimps gee van wat hy in store het vir jou lewe. Ek wil vir u sê, hy gaan nie net die glimps gee nie, maar hy gaan dit waarlik tot vervulling bring, prys die Here. Hy gaan dit waarlik sy hand openbaar, prys God. Hy gaan u optel waar u nou is, my broer en my suster. Moenie nou die plek waar hy is en nou waar hy nou vertoef vir 'n maklike plek of eenvoudig ek vat nie, dit is wel waar jy nou is, maar God is besig om jy net in die gees op te tel en dan weer, prys die Here, op 'n journey te vat na die toekoms toe, prys die Here, sodat jy kan sien wat hy vir jou in store het. Ek dink terwyl die man van die Here dit ervaar in 'n verbitterde oomblik, prys die Here, in 'n grimmigheid van gees, sê die skrif, het God nog steeds vir hom laat bestaan, maar my hand is sterk op jou lewe. Prys die Here. Ek wil vir u sê, die hand van die Here rus op u lewe. Prys God. Ek wil vir u sê, moenie dit waag, my broer, u wat dit nou hoor, moenie waag om met iemand te beklei wie die hand van die Here op sy lewe rus nie. Moenie waag om in so 'n persoon in 'n argument te kom. Moenie waag, prys die Here, om jou tyd en jou geld en jou energie te spandeer om so 'n mens te beklei nie, prys die Here. Onthou in 2 Kronieke 20 sê die Here vir die koning, hy sê ek wil hê julle moet laar opslaan, prys die Here, en ek wil hê julle moet sangers opstel, prys God. Hy sê aanskou net, halleluja. Ja, ek al klaar oor jou lewe dat jy sal net aanskou hoe die Here jou vyande beklei en jou stryde vir jou gaan uitwerk en oorwin. Prys die Here omdat die hand van die Here op jou lewe rus. Prys God. God gaan self voor jou uitstap. Bybel sê hy gaan self die hoogtes vir jou gelyk maak. Bybel verklaar hy gaan self die krompaaie vir jou regheid maak. Die Bybel verklaar hy sal self die ystergrendeldeure, koperdeure sal hy self afbreek. Die Bybel sê, hy sal geopende deure vir jou gee. Hy sal die onmoontlike vir jou moontlik maak. Bybel verklaar wat by die mens onmoontlik is, as by God moontlik, prys die Here, omdat die hand van die Here op jou lewe rus, prys die Here. Die lied tereg, hy bemoedig ons. Hy sê, ek sien die hand van die Here
op my lewe. Prys die Here. En ek wil vanmôre oor u verklaar in die naam van Jesus dat die tweede of hierdie volgende seisoen van jou lewe dat die Here gaan 'n nuwe seisoen aanbreek waar hierdie hand van die Here geweldig, nie jou geld nie, meneer, nie jou krag nie, meneer, nie jou kennis nie, meneer, nie jou geleerdheid of wie jy ken nie, maar die hand van die Here gaan geweldig in jou lewe geopenbaar sal word. En ek glo met my hele hart dat die Here gaan die lewe radikaal verander en hy gaan magtig. Die Bybel sê sy hand was nie net op die Here op hom nie, maar die hand van die Here was sterk op hom. Met ander woorde, daar's 'n mate van glorie wat gaan rus op jou lewe. Prys die Here. Ek wil graag net 'n gebed vir iemand doen. Prys die Here. Wat vanmôre sê pastoor of apostel, ek weet nie, of vanaand sê apostel, ek weet nie hoe gaan ek dit deur nie. Ek weet nie hoe gaan ek dit oorwin nie. Ek weet nie hoe gaan ek dit, prys die Here, maak dit deur nie. Ek wil vir u sê die hand van die Here is nog daar om te help. Die Bybel sê sy oor is nie te kort om te hoor nie en sy hand is nie te kort. Sy oor, sy hand is nie te kort om te help nie en sy oor is nie te swaar om te hoor nie. Ek wil vir u sê, sy hand kan u nog uitred, meneer, uit hy skuldprobleem uit, uit hy situasie waar hy is, uit hy situasie waar hy nou in die oë, en hy nou in die lewe instaar. Ja, u wat nou besig is, om nou selfmoord negens in te neem, ek wil vir u sê, die hand van die Here kan selfs in u lewe ingryp. Moenie opgooi op jou kind wat in 'n gevangenis opgesluit is nie. Moenie opgooi oor jou kind wat moontlik in dwelms vasgevang is nie. Moenie opgooi op jou kind, prys Here Jesus, moenie tou opgooi oor jou kinders, prys Here, wat nêrens kom in die lewe nie. Hulle kry nie werk nie, daar's geen uitkoms nie, daar's geen mense wat aan hulle dink nie. Ek praat met jou, meneer, wat miskien tou wil opgooi met waar jy het alles geprobeer. Ek wil vir jou sê, die hand van die Here, hy kan nog red en hy kan nog lewe verander. Kom ons bid saam. Vader, ek bid vanmôre. Daar is mense wat hierdie uitsending gekyk het of besig is om te kyk. Daar's mense, Here, wat deur geweldige uitdagings in die lewe gaan. Ek bid nou in die naam van Jesus dat u hand sal openbaar sal word aan iemand. Here, ek bid, Here, moontlik aan iemand wat wil tou opgooi. Ek bid, gryp nou in Jesus heilige naam. Amen. Die Here seën familie. Mag die Here u dra deur hierdie volgende seisoen. God seën.